Dagstukkie vir 6 Oktober 2021. Matteus 1 vers 22 tot 23. Dit het alles gebeur, sodat die woord wat die Here deur sy profeet gesê het, vervul sou word. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Ek is met jou. Dit bly waarskynlik een van die wonderlikste beloftes wat ons as mense in alle omstandighede kan hoor. Dit kan vir my as 'n klein kindjie baie betekenis hê om te weet papa of mama is naby aan my en hulle loop die pad saam met my. Hulle het my aan die hand. Vooral in tye van gevaar. Ek het al met 'n vorige dagstukkie verwys hoe ek as 'n klein seentjie elke aand geroep het dat my pa my by my moet kom lê. Dit was eers as hy stelling langs my ingeneem het op my bedjie, dat ek gerus kon word en dat ek kans gesien het vir die donker nag wat voorlê. Elkeen van ons het sulke stories. Elkeen van ons het sulke behoeftes, of ek klein is, of ek groot is, of ek al iewers in my lewe aangekom het waar ek nou oud geword het. Dis een van ons mees basiese behoeftes. God ken hierdie behoeftes van ons, baie beter as enige ander behoefte. Daarom kom bied hy hom aan in hierdie verband. Dit raak een van sy grootste beloftes in die Bybel, dat hy saam met ons sal wees. Dit is iets waarna ons kan gryp en waarna ons kan vashou, ook as die nagte donker geword het, en as alleenheid, desperaatheid, soos vloedgolf oor my kom spoel het. Iewers is daar 'n sterk hand. Iewers is daar iemand wat groter is as selfs papa en mama. Iemand wat nou langs my kan kom inkruip in my nood. Dit is ook daarom dat God sy seun gestuur het om Immanuel te kom wees. God by my. As ons aan Jesus dink ons aan 'n God wat ons behoeftes ken en wat daarom kom aandag gee deur sy geliefde seun Jesus Christus wat in ons wêreld inkom, wat in my wêreld inkom om by my te kom wees. Ons wil die volgende dae so 'n bietjie hieroor nadink en 'n paar tekste in die Bybel met mekaar hieroor deel. Het jy dalk vandag spesifiek behoefte daaraan? Om weer eens te besef en te ervaar dat iemand wat groter is as ek en wat groter is as my omstandighede, by my is, naby my is, nader aan my is as my eie skaduwee. Gryp vandag na hierdie grootse belofte van jou hemelse Vader. Here, dankie dat U in Jesus Christus Immanuel vir my geword het. Ek hou daaraan vas met my geloof en my vertroue in U. Amen.